Goeienaand allemaal, ons is baie blij dat jullie vanavond hier inskakel by ons webinar wat gaan oor die huwelik en specifiek huwelike in hierdie tyd met COVID. Nou, ons is baie blij om by Hilarus Park nou al die vierde webinar te kan aanbied. Tygerpoort NG Kerk het saam met ons die vorige drie aangebied en Vita Nova kliniek of beradingscentrum wat ook regtig waar 'n klomp mense in die Hilarus Park omgeving en weier ondersteun en help. En, maar vanavond is het vir my lekker om vir Andrie van den Berg te verwelkom. Sy is die eienaar van die Vita Nova kliniek, maar sy doen ook al vir meer as 10 jaar doen sy huweliks- en traumaberading en eintlik baie meer as dit. En ons is baie baie opgewonde, Andrie, dat jy vanavond hier is. Jy is ook 'n baie betrokke lidmaat daar by Hilarus Park gemeente en is vir ons lekker dat jy ons ook altyd daar ondersteun en help. En ons sal aan die einde sal ons ook Andrie se kontakbesonderhede vir julle aan die einde van die webinar beskikbaar stel. Soos ek gesê het, sy's in die Hilarus Park omgewing en julle is welkom om haar te kontak as julle enige vrae het. Nou Andrie, hoekom ek jou genader het, ek dink huwelike in die algemeen is nie altyd maklik nie en daar's maar baie uitdagings en jy sal verseker meer daarvan weet. Maar in die COVID-tyd, glo ek, en ek vra eintlik vir al, is daar waarskynlik baie uitdagings. Verseker, ja. Ek dink, om het net so treetjie terug te gee, ek dink mense het 'n baie definitiewe verwagting, wanneer mense trou, dat dinge gaan maklik wees, en dit gaan eenvoudig wees. En dit is 'n verwagting wat gevoed word deur baie bronne waar ons dan nie hoef in te gaan nie. Maar daar's 'n spesifieke realiteit wat ons dan eintlik al 'n bietjie later tref. So ons verwagting en ons realiteit match nie altyd op nie. En ek dink dis belangrik vir ook jong getroudes om te besef dat enige huwelik deur fases gaan. Ons het fases van lekker connected wees, fases van mekaar wil vermoor, fases van weet nie of ek die toekoms saam met jou gaan aandurf nie. So dit is alles normale goed waardeur mense moet werk in 'n huwelik. Maar COVID het verseker die goedjies wat al klaar bietjie moeilik is, nog meer kom vergemoeilik, verseker. Hoorie, maar nou is ek geïnteresseerd as jy dit nou so sê, jy wat nou basies amper elke dag huwelike egpare by jou sien. Wat is of die spesifieke goed in COVID wat jy nou veral gesien het oor hierdie is die goeders, want ek dink baie mense wat vanaand kyk beleef het miskien en hulle dink, hoorie, maar ek is die enigste een of ons is die enigstes wat miskien deur sekere gevoelens gaan. Daar's baie goedjies wat besig is om op te duik en eintlik half bietjie meer in die verlede veral opgeduik het. So ek gaan 'n paar vanaand net kan noem. Ek dink die eerste een is die tyd saam, die tyd wat ons saam het en die hoeveelheid tyd wat ons saam moes spandeer het en hoe dit mense beïnvloed. Nou selfs voor COVID het ons nogal in die praktyk agtergekom dat na lang vakansies is die sessieversoeke wat ons kry baie meer. So ek dink mense gaan met vakansie en deur die loop van die jaar is dit eintlik al maklik om mekaar, ek wil nie sê vir my nie. Ja, jy kom bietjie agter met wie jy nou gevrou het. So daar's lekker afwisseling, daar's werk toe gaan, daar's by vriende gaan kuier, daar's ons coexist lekker en ons gesin hardloop miskien soos 'n lekker well-oiled machine soos hulle sal sê. Maar wanneer dit by vakansies en tye of lang tydperke saamkom, dan kom ons agter maar daar's goedjies wat krap, daar's goed wat nie lekker is nie. So na vakansies veral sien ons 'n spike in ons sessie versoeke en nou sit ons met 'n situasie soos COVID en waar grendeltyd ingekom het en lockdown ingekom het, waar ons eintlik al gevangenis was binne in ons huise en binne in ons huwelike dan spesifiek. So die hoeveelheid tyd wat ons saam spandeer het, daar was nie daai vinnige ontsnap nie. Daar is nie daai vinnige gaan werk toe gaan of gaan saam met 'n vriendin gaan koffie drink nie. Ons is eintlik 24 uur van 'n dag by mekaar. Vir al die eerste 5 weke wat ons al die eerste 5 weke, baie baie rof. En nou begin daai krapperigheid uitkom. Nou sit mense klaar met ander stresse ook, soos nog 'n ding wat COVID teweeggebring het, is die rolle wat ons nou eweskielik moes inneem. Waar ons normale gang was, ek werk en my kinders is by die skool, as mens nou kinders het, nou eweskielik word daar van ons verwag om ons kinders op skool te hou eintlik of deur die skool te kry. Ons moet nou onderwysers wees. Daai homeschooling, nee. Daai homeschooling ding, ons moet onderwysers wees boon behalwe ma en pa en miskien sit ma en pa nie regtig rondom dieselfde vuur wat dit aanbetref hoe om dit te hanteer nie. Nou moet daar 'n spesifieke roetine vir kinders in plek gestel word. Kinders rebelleer teen dit.
So daar's wat die school en kinders aanbetref ook 'n groot uitdaging wat dit teweeg gebring het. En dan weet ons nie gaan die kinders skool toe, gaan die kinders nie skool toe nie. Is daar nou vakansie, is daar nou nie vakansie nie. Die onsekerheid wat daai tipe goed bring ook. Ja. So die verskillende rolle wat ons moet inneem is belangrik om te noem. Die finansiële onsekerheid, finansiële druk. Daar's baie gesinne van wie ek weet wat nie eers geweet het of hulle gaan kos op die tafel kan sit nie. Ja. Boom, wat nog te sê van rekeninge betaal en al daai tipe goed. So daai sekuriteit wat ons nie meer het nie rondom finansies en rondom ons toekomssekuriteit. Gaan ek 'n werk hê oor 'n paar maande? Ja. Ek weet van baie werk eienaars of werkgewers wat verskriklik moes top oor gaan hulle mense laat gaan, gaan hulle salarisse verminder, gaan hulle is verantwoordelik vir ander mense se welstand finansieel en vir gesinne dan vir wie hulle dan nou verantwoordelik is as gevolg van salarisse wat hulle betaal. En daai ongelooflike keuses waarvoor hulle te staan gekom het, gaan ons, hoe maak ons nou met die ekonomie wat dit is? So finansiële druk, finansiële onsekerheid. Dan sit ons ook met fisiese goed, soos mense in ons onmiddellike omgewing, ons families, ons vriende, wat siek word. Selfs in gesinne self, mekaar moet versorg, nee. Ja, wat die versorging aanbetref. Nou sit jy met ek moet 'n kind op skool hê, ek moet iemand versorg dalk, ons moet self isoleer in die huis. Die uitdagings is eintlik net enorm. Ons sit ons met rou smart, mense wat mense nie net hoef te versorg nie, maar nou mense aan die dood afgestaan het. Ja. En die invloed wat dit op die individu het en die gesin as 'n geheel het. En waar is die plekke waar ons al hierdie goed uithaal? Waar is ons uitlaat? Dis die mense naaste aan ons. So op die ou end is dit ons huweliksmaats, dink ek, wat die swaarste gekry het. Ja. Wat ons eie goedjies aanbetref, waar dit ons uitlaatkleppe is, maar die mense naaste aan ons. Sosiale media, die vrees en die angs wat half aangewakker word en aangevuur word deur alles wat aanlyn verkondig word. Die syfers wat oral net weerspieël word, nog 'n vlaag wat op pad is. Ek en jy het so rukkie terug bietjie gesels oor daai onsekerheid van kan ek nou 'n ding beplan of kan ek dit nou nie beplan nie. Ja, en vakansieteleurstellings het natuurlik baie groter teleurstellings is dit, maar daai werk en uitsien vir dit. Ja, en daai uitbrand op die ouend. Want deur dit alles sit ons met 'n ongelooflike vlak van angs en spanning en eintlik al 'n trauma wat deur ons is. En daai kortisol en adrenalien en goeders wat deur jou lyf pomp, dis hierdie herhaaldelike klein teleurstellingkies, klein traumaatjies, klein ek wil amper sê betrayals wat ons eintlik al deurgaan. Wat almal net mee moet cope en ons kapasiteit om met hierdie goeders te deal en ons kapasiteit om kop bo water te hou raak al hoe minder en minder en minder. En dit het eintlik vir baie mense gevoel asof daar nie deurbraak kom nie. Ek dink soos ons in ons vorige webinare ook gesê het, die verwagting was dat dit 'n jaar gaan hou. Ons is ons nou in hierdie situasie, die jaar gaan verbykom, ons gaan hierdie jaar deursien en dan is alles weer terug na normaal toe. En toe kom die volgende jaar en dit is maar net nog meer van dieselfde. Ja. So ja, ek dink COVID het en sy uitdagings het verseker baie stremming op huwelike geplaas. Ek dink nou sommer so Andri en mense wat ook nou ewe skielik twee mense wat van die huis af werk, nê. Nee. Hemel ja. Daai dinamika wat ook ewe skielik verander. Verseker en die albei se beroepe is ewe belangrik, kom ons sê albei ouers werk, as dit ouers is. Albei se beroepe is ewe belangrik, maar nou moet die kinders ook nou nog gehelp word. Ja. Die skole het na die beste van hulle vermoë probeer help en ek dink hier skole in ons omgewing het uit hulle pad uit gegaan om dit so maklik as moontlik te maak. Maar dit was nog steeds daai ding van nou moet 'n toets geskryf word, dit moet aanlyn geskryf word, hierdie ding moet geprint word. Pa het 'n meeting daar, ma sit op 'n foon oproep hier. So ja, daai vasgestrengeldheid met mekaar, selfs 'n gesin sonder kinders, net die feit dat ons nêrens andersheen kan gaan nie. Ons kan nie bietjie 'n breek kry van mekaar nie. Ons kan nie 'n breek kry van ons omgewing nie in grendeltyd spesifiek. Nou is dit bietjie makliker, maar daar's nog steeds baie gesinne wat nog steeds eerder van die huis af werk. En ek dink tog daar's 'n mate van dis goed om mekaar so bietjie te mis. Ja. In 'n huwelik. Dis goed om bietjie jou eie spasie te hê en bietjie te kan ry en terug te kan kom en jou dag te kan deel. En jy kan sê jy sal nie glo wat het vandag met my gebeur nie. Dit is daai alledaagse chit-chat wat mekaar half bietjie op hoogte bring. Jy het amper niks meer om te vertel nie, want jy was die hele dag saam. Jy was die hele dag saam. Ons het alles half saam deurgemaak, saam koffie gedrink. So op die ou end dink ek is daar tog bietjie van 'n 'n tekort aan eie ek
mis mekaar vir lang bietjie, kan nie wag om jou te sien nie, kan nie wag om met jou te deel nie. Ja. Hoorie Andre, dit was vir my so snaaks, daar met daai eerste 5 weke se lockdown of na dit. Toe loop ek 'n kappel raak wat nou klein kindertjies het. En is net in daai tyd wat die kleuterskool oopgemaak het. Ja. En ek kry hulle in die winkel en hulle sê vir my nee, hulle het nou verlof ingesit. Die kinders is skool toe, hulle gaan net vir 'n week. Ag, skem, hulle gaan asemhaal. Niks doen nie. So toe besef ek daai druk ook vir al huise met klein kindertjies nee, op 'n huwelik ook. Definitief. Hoorie Andre, as 'n mens nou so al hierdie goed noem en ek weet mens sal hierdie lysie nog baie lank kan maak en ek wil sommer vir almal wat luister ook vra as daar spesifieke uitdagings is, deel dit so 'n bietjie met ons ook op die Facebook bladsy. Skryf daar in die comments laat ons ook sommer net kan hoor en kan voel ons is deel van 'n groter groep wat almal maar uitdagings beleef het. Met al hierdie goeters so in gedagte, wat kan huweliksmaats doen om dinge so 'n bietjie beter te maak? So 'n paar tools wat ons oor kan praat. Okay. Ek dink die eerste ding wat belangrik is om net te noem en dalk miskien 'n bietjie kennis van te dra. Ek dink dit is 'n dis bietjie common sense, maar ek dink tog dis belangrik om dit te noem. Ons as mense is behoeftegedrewe. Alles wentel om behoeftes. Ons het emosionele, kognitiewe, spirituele, sosiale, finansiële en fisiese behoeftes. En as ek in 'n verhouding is waar my behoeftes grotendeels bevredig word, dan is daai verhouding 'n gelukkige een. En as ek in 'n verhouding is waar my behoeftes grotendeels nie bevredig word nie, dan staar daai krapperigheid en daai ongelukkigheid. Ja. So dit klink heel eenvoudig, dit klink lekker maklik om te sê, okay, so al wat ons moet doen is ons moet ons behoeftes bevredig kry in 'n verhouding. Maar dit is baie makliker gesê as gedaan, want ons sit tog met 'n verwagting, ek kom nogal agter in praktyk, veral vrouens sit met 'n verwagting, dat my man moet mos nou al teen die tyd weet wat ek nodig het. Hoekom moet ek vra of hierdie goed? Hoekom moet ek dit kan sê? Hoekom moet ek sê ek het hulp nodig met die kinders? Hoekom moet ek dit oor en oor hoef te kommunikeer? Maar 'n belangrike ding wat ek dink die lewe vir ons net 100 keer makliker gaan maak is as ons besef dat ek my lewensmaat is nie in my kop nie. Is nie in my hart nie. Ja. Dink nie soos wat ek dink nie. Beleef nie die wêreld soos wat ek dit beleef nie. Verstaan dinge anders as wat ek verstaan en het ander goed nodig as wat ek nodig het. Ja. En my ondervinding en my ervaring is regtig grootendeels daar dat mense wil vir mekaar liefde wys. Die oorgrote meerderheid van kappels wil vir mekaar waardering wys en liefde wys en ek wil hê jy moet gelukkig wees in huwelik, maar ek mis eintlik jou emmertjie. So ek wil dit aan die hand van 'n prentjie vir julle verduidelik. Ons tegniese span gaan vir ons help dat ons hierdie ding nou mooi reg kry. Net gegaan hierdie. Alraight. Nou, hierdie is vir ook net hierdie teken op 'n rekenaartjie. Ons sal nou regkry. Okay, so met dit in gedagte het elkeen van ons so, ek kan glad nie mooi teken nie, maar ek gaan nou hier vir julle prentjie probeer saamskets. So 'n emmertjie. En as my emmertjie vol is, met ander woorde as my behoeftes bevredig is, dan is ek, skuis vir al die Engels, maar dan is ek content en happy en dinge gaan goed, my emmertjie is lekker vol. Soos wat tyd aangaan en soos wat ons mekaar bietjie beter leer ken, raak my emmertjie maar bietjie leer. Dit is nou maar net hoe die lewe werk. Is dit nou na die honeymoon? Dis na die honeymoon fase. Daai wat elke huwelik gaan deur sekere fases. Ek gaan hierdie probeer verkort want hierdie is 'n dit is 'n prentjie wat ek vir al my kappels teken wat ek sien in een van ons sessies, maar dit is amper 'n hele uur se gesprek. So ek gaan hom so goed as moontlik so vinnig hierdie is die vinnige weergawe. Okay, so content, happy, dinge is goed, my emmertjie is lekker vol, ek is gelukkig. Nou is daai honeymoon fase verby. Ek kom in 'n fase of in 'n stadium waar ek besef my verwagtinge en my realiteit match nie lekker op nie. Ek het 'n sekere idee gehad van hoe dit gaan wees om getroud te wees en nou ervaar ek ongemak. Dinge is nou nie heeltemal soos wat ek gedink het dit gaan wees nie. Bring baie vrae en onsekerhede mee. Vir party mense nogal erg, het ek 'n fout gemaak om hierdie persoon te trou. Gaan dinge vir altyd so aangaan? Is ek okay met hierdie goed wat ek nie kry nie? Vir party mense soveel so dat hulle in hierdie fase al klaar half oorweeg om te skei. Dit is nogal rof. En is dit nou seker hoeveel jaar of as ek mense sien vir huweliksberading en hulle sê vir my hulle is onder 5 jaar getrou, dan maak my hart sulke cartwheels, want dan weet ek ons die impak wat ons kan hê is nog redelik groot. Daar's party mense wat regtig braaf genoeg is en binne die eerste 2-3 jaar kom. Weereens daai hele idee van die verwagting is dit is veronderstel om goed en maklik te gaan. En dit is eintlik rof. So as hulle dan binne 2 of 3 jaar daar op, daar haal ek my hoed vir hulle af. Ek dink is baie braaf. Okay, so ongemak. En nou
is my behoeftes nog steeds nie bevredig nie, ek kry nog steeds nie wat ek nodig het nie, maar in hierdie fase probeer ek dit so half sideways communikeer. Ek probeer so half 'n paadjie kry om al ek skimp bietjie of ek maak grappies of ek maar ek wil nie reactions veroorsaak nie. Ek wil nie beklein nie. So ek probeer dit op 'n mooi manier doen, maar ongelukkig kom daai boodskap nie behoorlik deur na my lewensmaat toe nie. So my behoeftes word nie bevredig nie. Daai emmertjie drop nog so 'n bietjie verder. Nou kom ek op 'n fase of 'n stadium waar ek besef hierdie verhouding van ons is in die moeilikheid. Ja. Ek is invested in die verhouding, is vir my belangrik. Ek wil nie noodwendig ergens in gaan nie, maar ek is nie okay nie. So nou met die intensie is om die verhouding te red of te bevorder, beklei ek. Maar ek beklei vir my verhouding. Okay, so die intensie is positief. En as ons hierdie kommunikasie gesond en effektief kan hê, ja, dan kan ons emmertjies bietjie voller maak. So as ek my behoeftes op so 'n manier kan kommunikeer dat daar 'n ervaring is dat beide van ons voel daar's liefde, aanvaarding, respek, waardering. Jy hoor my hart, dit is so belangrik vir jou soos wat dit vir my is. Ons gaan 'n plan maak, ons gaan nie deurkom. Ja. Dan is daar 'n emosionele koneksie wat plaasvind in daai gesprek. Maar ongelukkig kry die oorgrote meerderheid van mense die negatiewe makliker reg. So my intensie is presies dieselfde. My intensie is vir die ons, maar ergens in daai gesprek gaan iets verkeerd. En een of albei van ons voel aangeval, gekritiseer, geblameer. Jy hoor nie my hart nie. Dis nie vir jou so belangrik soos wat dit vir my is nie. Hierdie gaan nie werk nie. Jy gee nie regtig om nie. Ja. Hoekom is ek nog hier? En die erger ding van daai negatiewe patrone van interaksies, hulle eskaleer oor tyd. So as ek vir jou simpel voorbeeld, maar 'n relevante ene wat uit praktyk uitkom, is ek vir jou sê, ek hou nie van jou kouse wat op die vloer lê nie. Tel asseblief op jou kouse. En dit drop nie lekker nie of iemand vergeet of hulle dit is nie vir jou lewensmaat belangrik nie. Ja. Hy is nie in jou kop nie, hy is nie in jou hart nie, hy dink nie soos wat jy dink nie. Hulle sien nie eers die kouse. Sien nie eers die kouse raak nie. Dis heeltemal die waarheid daai. Nou kom ek op 'n punt waar ek voel ek moet groter en skerier raak om gehoor te word. So daai negatiewe patrone van interaksie raak al leliker en leliker. En dit dryf net absolute disconnection. So jy moet erger goed sê en dit leliker stel. Ja, ek moet kwaaier raak, ek moet harder praat, ons doen dit met ons kinders ook. Ons vra mooi, en dan begin ons kwaaier raak. So dis presies dieselfde ding in huwelike ook. Is as ek voel of iemand my nie hoor nie, hoe kry ek myself gehoor? Groter, skerier, harder, al daai tipe goedjies. Daai negatiewe patrone van interaksie lei eintlik net tot 'n emosionele disconnect. En om nou 'n lang storie kort te maak, want ons nog 'n paar goedjies tussenin. Al wat ons eintlik stelselmatig na toe werk, is ons hierdie ding nie 100% proaktief aanpak nie, is ons werk na withdrawal toe. Withdrawal daaronder. En daar is die intensie persoonlike survival, daar is dit relationship survival. Okay, so dan veg jy nou meer om vir jouself. Ja, want jy kom agter daar, elke keer wat ek in hierdie fase is, of ek jou uitnooi in daai fase of jy my uitnooi na daai fase toe. Elke keer wat ons daar inkom is ek kwesbaar en elke keer wat ek kwesbaar is kry ek seer. Daai gevoel van jy hoor my nie, jy verstaan my nie of ek word net opgegil en geskree of ek word geïgnoreer of wat ook al daai ervaring is. Dit lei daartoe dat ek naderhand voel, weet jy wat, ek is nie veilig by jou nie. Of op 'n emosionele vlak of op 'n sosiale vlak, finansiële vlak, dit kan enigiemand van daai goed wees. Kognitief, emosioneel, sosiaal, finansiëel, fisies, enige van daai goeters kan ek voel ek is nie veilig nie. Die twee grootste maniere hoe mense onttrek is fisies, emosioneel of beide. Dis die twee grootste, dis die eerstes wat jy sal raak sien. Hierdie emmertjie het nou nog sulke gate onderin ook. En dit is nou veral waar COVID ook 'n baie groot rol speel. Ja, hierdie gate in my emmertjie is goed wat buite my en jou lê. Okay. Maar wat ons direk beïnvloed. Dit is goeie soos om nou te moet homeschool en te moet werk gelyktydig. Ja. Dit is goed soos finansiële druk en onsekerheid, werkspanning. Vriende wat te betrokke is. Dit tap jou in elk geval al is die ander goed. Leeg. Ja, hierdie tap jou definitief leeg. Vriende wat te betrokke is of nie betrokke genoeg is nie. Familie wat te betrokke is of nie betrokke genoeg is nie. Ek weet van ouers byvoorbeeld wat 'n hele paar kindertjies onder die ouderdom van 6 het. Verstaan daai op sigself die tekort aan slaap, al daai goedjies. Ja. Goeders wat nie tussen my en jou gebeur nie, maar wat 'n invloed op ons het. Dit dreineer ook my kapasiteit. Hoe voller my emmertjie is,
hoe groter is my kapasiteit om met goeders te deel. Ja. So, 'n vol emmertjie is 'n belangrike ding in 'n huwelik. Soos ek nou gesê het, die oorgrote meerderheid van mense, dit maak lekker logies sin, ek verstaan dit, 'n vol emmertjie is belangrik. Maar nou is die vraag, wie se verantwoordelikheid is dit om 'n emmertjie vol te maak? Wie se skuld is dit as 'n emmertjie leeg is? En ek glo met my hele hart, ons word as heel emmertjies gebore. Maar die lewe het maar sy stampe en sy stote, en soos wat ons aangaan, het ons hier 'n kraakie, daar 'n chip weg, hier slaan iemand anders 'n gaatjie in my emmer. Daar is nie 'n ding soos 'n heel emmertjie. So jy het elkeen jou eie emmer en jy het 'n gesamentlike... Yes, jy kan dit definitief so sien. Elkeen het 'n eie emmertjie en dan ons 'n huweliks verhoudingsemmertjie ook. Ja, definitief. So, as 'n individu dan byvoorbeeld, as my emmertjie vol is, dan kan ek goeders handle. Ja. So, wie se verantwoordelikheid is om emmertjies vol te maak? Daar is waarde en waarheid in goedjies soos al daai geëikte stellings wat sê happiness comes from within. Iemand anders kan jou nie gelukkig maak nie, jy is verantwoordelik vir jou eie geluk. Daar is baie waarheid in dit en daarom is het belangrik dat ons as lewensmaats vir mekaar daai ruimte en spasie gee. Ek weet van... 'n paar kappels wat as jong getroudes dan vir huweliksberading kom en een, meestal die vrou ook baie keer, wil alles saam doen. Jy kan nie meer gaan gym sonder my nie, ons moet gaan saam gym. Jy kan nie saam met jou vriende uitgaan nie, want dit is nou ons moet dit saam doen. Intussen tyd is daai spasie en daai ruimte eintlik baie belangrik. Ja. Dit kan nooit ten koste van 'n huwelik wees nie, en dit is 'n fyn lyn. Dat dit weer oorhaal na die ander kant toe nie. Verseker, ja. Dit kan nie ten koste van 'n huwelik wees nie, en daai is 'n gesprek wat 'n kappel sal moet hê om te kan sê waar is dit ten koste van? Waar is daai lyn dat dit nie vir my voel asof dit ten koste van ons is nie, maar eintlik vir ons goed is. Ja. So die ek in 'n verhouding moet vir my lewensmaat bietjie ruimte en spasie kan gee om goed te doen wat sy of haar siel voed sonder my. Dis belangrik, maar nie ten koste van nie. Het 'n verantwoordelikheid teenoor mekaar se emmertjies ook. Ons kan nie verantwoordelikheid neem vir iemand anders se geluk nie, maar ons is verantwoordelik. Ons het 'n verantwoordelikheid, as ons eerder so sê. Dit gebeur bitter selde dat iemand vir my sê ek hoor en kan sien en kan ervaar dat my lewensmaat se emmertjie leeg is en ek gee nie om nie. Ja. Dit gebeur bitter selde. Wat meer gebeur is iemand wat sê ek hoor dit en ek verstaan dit, maar ek gee en is net nog genoeg nie. Ja, ek verstaan. En hierdie persoon se realiteit is waar gee jy? Ja, so jy dink jy gee, maar dis nie net wenig wat daai persoon nodig het nie. Ja, jy dink jy gee, maar dis nie wat die persoon nodig het nie. So met ander woorde, want dit wat ek gee alles wat ek dink 'n man veronderstel is om te gee, of ek gee alles wat 'n vrou veronderstel is om te gee. Ja. Maar my konsep van veronderstel kom van my voorbeelde af as kind, byvoorbeeld. Hoe ek groot geword het, wat ek gesien het in verhoudinge. Wat die samelewing nou vir jou sê. Wat samelewing sê, wat sosiale media sê, enige ietsie kan eintlik 'n invloed hê op my verwagting van wat die rol van 'n man en die rol van 'n vrou is, of die rol van 'n pa en die rol van 'n ma. En ons mis eintlik net mekaar se emmertjies. Nou as hierdie persoon se realiteit is waar gee jy, want ek kry nie dit wat ek nodig het nie, en daai persoon se realiteit is maar ek gee my alles, dan gaan ek op 'n punt kom waar ek sê ek kan jou nie tevrede stel nie. Ja, ek kan nie nog gee. Ek kan nie nog gee nie. Ek is amper leeg gegee. Ek kan nie nog gee nie. So ons moet dit is nou bitterlike vinnige deur die emmertjie gaan, maar ons hele doelwit dan, as dit by huweliksverryking kom, of daarby kom om mekaar beter te verstaan, of om emmertjies vol te maak, is juis om hierdie kommunikasie deel te versterk. Ja. Sodat ons emmertjies kan volmaak en actually kan raakgooi. Sodat ons mekaar nie mis nie, sodat ons nie die emmertjie mis nie. Nou, dit is ook weer eens makliker gesê as gedaan. Maar ek dink, en dit is die emmertjie, ek wil nou nie meer oor die emmertjie teken nie, ek dink dis goed. Ek dink, 'n vinnige, praktiese tip is, wanneer dit by kommunikasie kom, moenie net iemand of jou lewensmaat, wat is die mooie Afrikaans vir ambush? Ek kan nou glad nie dink wat dit is vir ambush, maar julle weet wat ambush is. Moenie jou lewensmaat ambush. Ek verstaan wat jy bedoel. Nooi liewer iemand uit na 'n gesprek toe. So as daar 'n belangrike ding is wat pla of ietsie wat half bietjie krap, gaan vra vir jou persoon. Ek het iets belangrik om met jou te deel of te bespreek. Is nou 'n goeie tyd? Ja, want mense het baie keer val jy in wanneer dit vir jou 'n goeie tyd was. Verseker, maar daai persoon is altyd ontvanklik op daai oomblik nie. Daar's honderde goed. Punt nommer 1, ek is
dalk besig of my aandag is nou op 'n ander plek of ek is bietjie kort van draad of ek is klaarkrapperig of ek is onder druk. Nou kom jy en jy karring ook. So die kans dat ek negatief gaan reageer op dit wat jy sê is baie groter. En wat ons graag wil hê in 'n gesprek is die beste weergawe van my lewensmaat. Vir al die gesprek wat moeilik is. En in kommunikasie kry jy dis nou nie preslik teoreties korrek nie, maar jy kry 3 sulke vlakke van kommunikasie. Jy kry jou alledaagse chit-chat net van hoe was jou dag? Wat het gebeur vandag? Kom ons deel bietjie. Dan kry jy jou bietjie dieper vlak van kommunikasie wat meer gaan oor meer verstaan is belangrik, soos hoe laat begin hierdie ding? Gaan ons nog hierdie naweek sien? Bietjie meer feite deel aan. Feite reëlings deurgee. En dan kry jy jou hart-tot-hart kommunikasie. Dit is dis daai vlak waar ek regtig kwesbaar is en waar seer kry baie moontlik is. En baie koppels waag dit nie eers om soontoe te gaan nie, omdat hulle so geleer het dat hulle nie veilig is daar nie. En wat ek graag wil regkry in my huwelik is om, soos ek sê, die beste weergawe van my lewensmaat te hê, sodat wanneer ek daai kwesbare goedjies deel, my lewensmaat ten volle beskikbaar is. En die ingesteldheid het om te luister met die doel om te verstaan en nie met die doel om te reageer nie. So as ek jou ambush of jou heeltemal omkant trap en ek val net aan of ek wil nou met jou oor 'n ding praat, dan gaan jy defensive wees, jy gaan half bietjie jouself beskerm. Jy het dalk nie nou tyd of kapasiteit nie. En jou reaksie gaan nie 'n positiewe een wees nie. So punt nommer 1 is nooi eers uit. Vra is nou 'n goeie tyd. Indien jou lewensmaat jou uitnooi en jy word gevra, is nou 'n goeie tyd, ek wil met jou praat. Dan het jy natuurlik die volste reg om te sê nie nou nie, ek kan nie nou nie. Ek is nou besig of ek het 'n Zoom call of ek het 'n wat ook al. Maar dan is dit jou verantwoordelikheid om terug te gaan en te sê, ek is nou klaar met dit, jy wou met my gepraat het, nou werk vir my. Want ons niks slegter as wanneer ek vir jou sê ek wil graag iets belangriks met jou deel en jy sê 100% ek kan dit nie nou nie en ek wag vir jou en ek wag vir jou en ek wag vir jou en jy kom nie terug nie. So wanneer iemand jou uitnooi om te gesels en oor ietsie belangriks te praat, maak die tyd. Maak knoop dit in jou oor, maak 'n knoop in jou oor ergens, sien dit as 'n groot prioriteit want dit is emmertjie inligting wat waarskynlik gedeel gaan word. Wanneer ons dan daai gesprek het, 'n maklike ding om te doen en 'n absolute natuurlike menslike ding om te doen is om hierdie amper aanvallende boodskappe te gee. Ja, want baie mense wag baie keer ook te lank dat jy's nou amper jou toleransie is bietjie min. My emmertjie is al leeg en dan bars ek nou. Ja, verseker. So ek het hierdie aanvallende boodskappe of ek is kwaad of ek is seer gemaak en dit alles kom in my liggaamstaal, in my stemtoon en al daai tipe goedjies hoor. So ek hou van wat jy sê van mens wag te lank. Moenie te lank wag. Dat daai daai ding eintlik half al bitter is nie. Ja, terwyl hy nog varserig is, terwyl jy nog eintlik half hom nog nie erger gemaak het nie, want dis die ander ding. Hoe langer mense oor 'n ding top, hoe groter maak jy hom in jou kop soms. Jou in Engels internal dialogue vier hom eintlik half aan. Ja, ek onthou nog dis soos toe dit ook gebeur het en dit en dat en dat en nou maak ons dit 'n groot storie en teen die tyd wat ek met jou praat is ek kwaad oor alles. So moenie te lank wag nie. Spreek dit eers wanneer jy die ou koeie uit die sloot haal. Ja, dis wanneer jy die ou koeie uit die sloot uithaal. Maar aan die ander kant, as die ou koeie nog kan moe, dan is hulle nog nie lekker verwerk nie. So as jy moet hulle maar bietjie uithaal partytjie. Soms moet jy hulle bietjie uithaal. Ek dink die rede hoekom mense ou koeie en dit is ook 'n algemene klagte van hierdie persoon vergeet niks nie. Alles word altyd sy sê vir my net hieroor kwaad nie, sy sê vir my oor alles kwaad, maar die rede hoekom is baie keer omdat daai goed nog 'n seer in het. Of dit is 'n poging om te probeer verduidelik wat ek nou ervaar. Dit wat ek nou ervaar is soortgelyk aan toe dit gebeur het. En jy het gesê dit gaan nie weer gebeur nie. Dit het nie weer gebeur nie, maar dis dieselfde gevoel. Of dis dieselfde ervaring wat ek het, of dis dieselfde dieselfde gedagtes wat dit by my opbring. En omdat mens jouself eintlik wil probeer beskerm en bekleer of aangeval voel, hoor mens nie noodwendig iemand se hart nie. Jy hoor die tonne goed wat ek verkeerd doen. So op daai punt, as jy die een is wat 'n gesprek wil begin, is dit ook belangrik om mooi te gaan dink waaroor wil ek praat. En om 'n bietjie uit die hart uit te praat en ek boodskappe dalk eerder te gee. Hiersoos wat gebeur het, dit het my so laat voel.
ek voel nie lekker hieroor nie, kan ons daar 'n bietjie daaroor gesels. Eerder as jy het nou weer vergeet om te dit of te dat of te dat, hierdie aanvalle, die kritiek, die blaam wat mense kry. 'N ander ding rondom kommunikasie is daar's baie waarheid in goedjies soos moenie kwaad gaan slaap nie, maar ek dink tog soms moet mense maar kwaad gaan slaap. Ja, om 'n bietjie perspektief te kry daar. Presies, ja. Ek kan gaan slaap terwyl ek vir jou kwaad is. Dit beteken nie ek is nie meer lief vir jou nie of ek gaan hierdie woede aanvuur nie. Maar ek weet van kappels wat daai raad so getrou probeer nastreef, laat hulle tot 2 uur, 3 uur, 4 uur in die oggende sit en beklei om 'n ding uit te beklei. Daar's geen meer rasionele denke teen 2 uur of 3 uur nie. Ons is foos beklei. Dis dieselfde goed wat herhaal word en oor gesê word. So soms is dit nodig om 'n ding so bietjie net op ys te sit. Ja. Ons kom nou nie lekker tot 'n vergelyk nie. Ons gaan hier deur werk. Ons gaan hierdie ding aanspreek, maar kom ons kom ons doen dit bietjie môre. So soms is dit belangrik om so 'n bietjie van 'n gap te vat. Daar's eintlik navorsing wat dit hoef dalk nie eers tot môre te wees nie, maar John Gottman is 'n navorser wat hy's nie 'n beraader nie, maar hy het huwelike nagevors oor lang periodes van tyd. Dink oor 30 jaar as ek nou. Ja, en mense kan sy Facebook page ook like. Ja, baie oulike goed. Ja, baie oulike inligting en wenke vir huwelike. Ja. En hy het gesê, hulle het navorsing gedoen eintlik op 'n baie interessante manier. Ek gaan nou nie in detail ingaan nie. Maar dit vat omtrent 20 minute vir jou liggaam se fisiologiese reaksies om bietjie te bedaar. So as jy in daai negatiewe patroon van interaksie begin betrokke raak en op 'n stadium kom jy agter maar dit raak nou een van daai lelike vats. Dan is dit belangrik om 'n wit vlaggie te hys. Dis belangrik om te sê, weet jy wat, kom ons haal net gou asem. En om vir 'n minimum van 20 minute net so bietjie te disconnect. Gaan loop buitekant met jou kaal voete op die gras, bietjie grounding techniques. Gaan maak vir jou 'n koppie koffie. Terwyl jy uitmekaar uit is of bietjie spasie het, dink bietjie aan waarvoor fight ek. Ons fight nou met mekaar, maar eintlik fight ek vir huwelik. En as ons kan wegbeweeg van daai ek teenoor jou ding. Jy is my vyand. Jy is die rede hoekom ek ongelukkig is. Jy is die rede hoekom ek nie op 'n lekker plek is nie. As ons bietjie kan wegbeweeg van daai houding af, eerder na 'n daar is ietsie in ons huwelik of iets wat gebeur het wat ons huwelik eintlik al 'n bietjie bedreig. En ek en jy kan as 'n span saamwerk om daai ding Dit is nie heeltyd net persoonlik of jy maak dit nie aanvallend. Fight the issue not the person of daar's allerhande sulke oulike quotes. So om 20 minute lank net bietjie asem te skep is soms belangrik net vir ons om bietjie te kan kalmeer want ons raak so opgewerk dat alles eintlik of net eskaleer en uit proporsie uit groter word. Wat die emmertjie aanbetref, die gaatjies onder in 'n emmer is nie altyd dinge wat binne ons beheer is nie. Ja. Dit maak dit moeilik. En ons baie keer nuwe goed wat mens mee gekonfronteer word wat nooit op jou pad was. Wat nooit 'n issue was nie, wat nooit 'n ding was nie. So die gaatjies onder in die emmertjie is soms 'n bietjie moeiliker om te hanteer, maar ons kan definitief gaan kyk wat is binne my beheer as individu. Dalk is daar goedertjies wat net vir my as individu raak. En nie noodwendig ons gesin nie, maar dis my staf. Wat is my staf waaraan ek moet werk? Of wat is binne ons as 'n paartjie se beheer? En indien dit binne ons beheer is, wat is ons plan van aksie? Want ek dink een van die groot goed ook in kommunikasie is dis maklik om te sê hoe ek oor 'n ding voel en hoe 'n ding my benadeel en ek hou nou nie hiervan nie en hierdie is vir my sleg van dit en dit. En dit is soms ook vir baie mense maklik om jou kant te hoor. Ek hoor jou kant. So ek weet hoe jy voel, jy weet hoe ek voel, maar nou is ons stak. Wat nou? Ja. En dit is daai laaste stappietjie wat ons eintlik al miskyk is. Ons moet oplossings kommunikeer. Ons moet oplossings bietjie So wat nou? Wat gaan ons maak? Wat is ons plan? Wat is ons hierdie ding is nou 'n issue dalk vir my minder as vir jou of andersom. Maar wat kan ons doen prakties gesproke om hierdie ding bietjie op te los of die gaatjie kleiner te maak of heeltemal te blok. Die goed wat buite ons beheer is ons vra, okay, dit is buite ons beheer, maar ons het nog steeds 'n keuse oor ons reaksie daarop. Ja. Al kan ons dit nie noodwendig heeltemal elimineer nie. Nog steeds daai ding van wat nou? Dit is buite ons beheer. Wat is ons respons? Wat is ons reaksie op dit? 'N ander manier om emmertjies vol te maak is
kwaliteit tyd, daai vyf liefdestale, baie oulike boek ook wat mense kan gaan kry. Ek dink is Gary Chapman wat dit skryf van die vyf tale van die liefde. En ek wil gaan iets oor dit sê. Ek dink in die lockdown was mense baie keer gefluis want jy het gedink jy is die hele tyd saam. Mekaar, ja. Maar om die hele tyd saam in die huis te wees teenoor ons sit nou en praat saam oor iets intentioneel of speel board games of wat ook al. Daai tyd saam is anders, nê? Dis 'n totale anders ding. Vir sommige kappels, ek het so een of twee mense gehad wat na grendeltyd teruggekom het en gesê dit was vir hulle huwelik 'n wonderwerk. So dit is ook so dat daar positief is uit dit. As jy mekaar dalk omtrent nooit gesien het nie, nê? Ja, mekaar nooit gesien het nie, nooit tyd gehad het nie. Daai tyd saam het hulle eintlik al laat besef wat hulle in mekaar het en hoe hulle na mekaar verlang en daai tipe goedjies. Maar vir die oorgrote meerderheid van mense wat ek sien in praktyk, was daai tyd saam of nie goed nie. So kwaliteit tyd se definisie lê eintlik in wat laat ons connect, wat laat ons nader aan mekaar kom. Dit hoef ook nie altyd hartsgesprekke te wees nie. Dit kan, maar dit hoef ook nie altyd nie, want hartsgesprekke het soms die vermoë om half bietjie confrontational te raak, bietjie argumente en goedjies. So soms kan dit presies soos jy sê, lekker board games wees. Dit kan bietjie gaan stap. Drome wat ons vir die toekoms saam het. Onthou jy 'n bietjie memory lane, watter goedjies het ons alles gedoen? Onthou jy toe ons mekaar leer ken het, het ons gedit en gedit. Wat was jou gunsteling herinnering van hierdie tydperk van ons lewe? Dis ook kwaliteit tyd. So die vyf tale van die liefde, oulike goedjies. Dit is kwaliteit tyd is die een. Ek gaan hulle nou in Engels sê want ek kan nie die Afrikaans onthou nie. Words of affirmation, geskenke gee, acts of service en wat is die ander netjie? Physical touch. So baie oulike boek om bietjie deur te lees en elkeen het 'n ander weer eens daai wat my emmertjie vol maak, maak nie noodwendig jou emmertjie vol. Ja. En hoe jy liefde gee, is nie net altyd hoe jy dit ook soek nie, nê? So dit is nog meer. Dis nog bietjie meer die kompleks. Mekaar, verseker. Maar daai ek dink dit is nogal 'n boek wat almal kan lees, nê? Ja, definitief. Daar was nog ietsie wat ek wou sê oor die kommunikasie ding en die kwaliteit tyd. Gesprekke wat ons gehad, gaan my nou, ek het dit vergeet, maar het gaan my nou byvoel. Is daar al enige vrae wat ons nog geen vrae nie? Kyk. Ja, julle is welkom om nou vir ons vrae te tik, as julle dalk kan enige iets dink. Andre, jy het nou so gesê dat mense het nou 'n gesamentlike emmertjie, mense kan dit so ook sien, of altyd het ook 'n emmertjie wat nou volgemaak moet word, nê? Maar hoe weet mens nou as 'n kappel? Julle moet mens moet nou saam iemand kom sien. Dit is nou op daai punt en wanneer is dit op daai punt? Wanneer is die gevaarligte so erg dat jy ek wou amper sê met 'n openhartige gesprek by die huis nie gaan regkom nie. So dis die een vraag en dan aan die ander kant wanneer is dit ook 'n situasie van een van die twee persone het dalk nodig om iemand te sien want ek het ook al beleef in die gemeente dis regtig baie keer, nou nie om vinger te wys nie, maar dis baie keer een van die twee wat regtig goeters het van die verlede of wat ook al wat nou as gevolg van sekere faktore weer na vore kom. En dan is dit moeilik want jy wil nie sê okay, hoorie, dis jy wat nou maak dit ons. Maar daar is tog baie keer so 'n punt waar as een persoon eintlik meer heel word, en die ander persoon kan ook net soveel doen. Dan gaan dit ook in die geheel prentjie beter gaan. Verseker, ja. Okay, ek dink om jou eerste vraag te antwoord, wat interessant is dat in die verlede jare terug het ek nogal was dit meer vrouens wat afsprake geboek het, afsprake versoek het. En die mans was nie regtig noodwendig vreeslik want dit gebeur ook seker dalk dat een van die twee dink dit is nou tyd. En die ander een is en dis presies my punt is dat die vrou en dit is 'n groot veralgemeening, maar dat die vrou byvoorbeeld voel ons het hulp nodig, ons is nie okay nie, ons is nie in 'n lekker plek nie en die man voel maar daar's niks fout nie, ek is happy, alles is okay. En toe het dit bietjie begin verander dat mans ook meer sessies begin boek, maar wat ek agterkom is dat teen die tyd dat en dit is miskien bietjie van 'n hopelik 'n saadjie wat geplant word. Teen die tyd wat die man se afspraak boek, is dit soms so dat die vrou al klaar emosioneel uit is.
En niet altijd, nie, maar dit is nogal zo. Want dan zal ze, als zij komt voor een afspraak, dan zal zij zeggen, maar jaren terug heb ik jou gevraagd, ik heb jou gesmeek om te komen en jij wou niet, je hebt mij niet gehoor nie. En dan zal hij goedjes zeggen, maar ik het niet besef nie. En het is weer eens die communicatie ding van, ik denk een belangrijke punt is, wanneer jouw levensmaat vir jou sê, dinge is niet alright, nie, ek is niet okay, nie, ek is niet gelukkig, nie, neem dit ter harte. Jullie denken anders, jullie is verschillend, jullie ervaren dingen niet dezelfde. Nie. So als een van die twee vrouw kan ons alsjeblieft iemand gaan zien, moet niet dit sommer net afskiet. Nie. Ja. Sien dit eerder als iemand wat bereidwillig is, mijn levensmaat komt naar mij toe en sê, hij of zij is niet okay nie, en die persoon is bereidwillig om aan ons huwelijk te werken. Ja. En dit is niet een makkelijke ding om iemand te gaan zien. Dit is die verste ding van gemakkelijk af om op een bank te zitten en voor een vreemdeling jou story te vertellen. Dat is niet lekker nie. Maar wanneer jullie achterkomt dat, ek zou zeggen, wanneer jullie achterkomt dat jullie negatieve patronen van interactie lelijker en lelijker en lelijker raak. Ja. En ons komt niet op een punt waar ons hierdie goedertjies kan uitsorteren. John Gottman zei ook, daar is niet een ding soos een conflictvrye huwelijk nie. So conflict is niet die probleem nie. Want conflict kan ook, soos wat jy in die begin gesê het, ook connectie veroorsaak, positief is. Verseker, ja. Conflict is, daar is een ding soos positieve conflict. As ons bykie oor een ding vastzit en ons kan een bykie uitstoei en uittrap, dan is daar een connectie, daar is groei wat plaasvind, daar is bykie een besef van hoe ons verskil, wat ons nodig het, daai type goeders is belangrijk. Maar dus hoe ons conflict het. So dit gebeur soms, dat ons conflict al lelijker raak, dat ons agressief raak, die maniere hoe ons reageer in die negatieve patronen van interactie is veg, vlug of vries. Ja. En as ons een onvermoe het om op een punt te komen waar ons die connectie kan bewerkstellig, dan denk ek is dit belangrijk om misschien maar iemand te gaan sien. Okay. Soms is dit so dat die individu meer hulp nodig het, maar ek sou nog steeds aanraai dat die paarkie misschien maar saamkom. Dat hulle maar eers saamkom. Ja. Okay. Want het is moeilijk, dit maak het half net makkelijker as al twee op een gelijke voet begin, en mens kan dan een beetje saamwerk, en nog steeds een beetje na die verhoudingse sterkpunte kyk, en eerder is het mens dadelijk net die individu stuur. Ja, of die afleiding maak, of die afleiding maak, een persoon. Dat het net een persoon is. En dit is ook hoekom baie mense sal sê, sal my as een individu eers wil kom sien, voordat hulle as een paarkie kom, en ek versoek altyd dat hulle eerder saamkom, want maak nie saak hoe plat jy 'n pannekoek maak nie, uit twee kante. So dit is belangrijk om albei kante te hoor, om rarig die groter prentjie te kan verstaan. Ja, en ek dink dit is belangrijk dat jy nou sê, want ek dink baie mense wil nie een broeder gaan sien nie, want hulle dink, ach, ek gaan nou seker maar daar ook nou weer die verkeerde een wees, vooral as dit by die huis altyd vir jou so gesê word, hoe jy dit beleef in elk geval. Ja. En ik denk het is belangrijk om te weten wanneer jij bij iemand zit, benader die persoon dit om altijd te weten, die is twee kanten. Verseker, ja. Maak nie saak hoe slag dit al gelijk of hoe slag een persoon in die slagte lig gestel word nie. Ek denk dit is voor jou werk inkom, jy kyk na al twee kanten en dit is wat het speciaal maak. Dit is belangrijk, want as jy gaan kant kies, dan is jy eintlik teen die ons op jou, en die ons is jou kliënt, nie noodwendig die twee individue apart nie. So ja, dit is 'n baie belangrike ding. En daai hele idee van die twee kante ding, as twee mense saam 'n fliek gaan kyk, presies dieselfde fliek, dieselfde ervaring, en na die fliek vra ek vir julle, hoe was die fliek? Dan is die kans baie goed dat een persoon vir my gaan sê, was perfect, amazing, ek sal dit graag weer wil gaan kyk, en die ander persoon kan dalk vir my sê, nee, wat moet nie jou tyd mors nie, dit was terrible. Wie is reg en wie is verkeerd? Wie praat die waarheid en wie ook? Dit is, ek wil nie sê irrelevant nie, dit is nie wat ek daardoor bedoel nie, maar my ervaring van 'n situasie, my belewenis van 'n situasie, is my realiteit, is my werklikheid, is my waarheid, is my feite. En myne gaan verskil van joune. En dit maak jou nie verkeerd en vir my reg nie. Dit maak my nie verkeerd en vir jou reg nie. Dit maak ons anders. En as ons kan saamwerk na 'n plek toe waar ons mekaar se verskille in ag neem, vir mekaar daai spasie en daai grace gee, begenadigd wees teenoor mekaar, om juist daai verskille te kan respekteer en te probeer verstaan, dis daar in daai
wat is jouw ervaring van een situatie? Hoe kan ik jouw ervaring voor jou makkelijker maken? Mm. Wat is mijn ervaring van een situatie en hoe kan jij mijn ervaring voor mij makkelijker en beter maken? Mm. Dis waar die groei plaatsvindt. Mm. En het is zo makkelijk om te gaan zeggen, maar dit wat hierdie persoon doen of sê, is niet recht nie. Of jij is verkeerd, of dit is niet wat gebeurd. Maar is uit jouw perspectief uit. Is uit jouw perspectief uit. Ja. Dit maakt niet, dit maakt ons anders. Ons is noodwendig recht of verkeerd. Mm. André, ek weet nie, jy dit beleef nie, maar ek denk nogal als die verbruikerskultuur het ook een invloed op ons huwelike, want jij het hierdie ding van, as iets niet meer vir my werk nie, as hierdie selfoon nou oud is, of hierdie huis, of wat ook al, my stilte het hierdie type ding, as ek nie meer lekker werk nie, soek ek een ander werk. Mm. En ek denk paar keer het dit een invloed op mens huwelik, as my behoeftes nie meer precies vervul word soos wat ek realiteit geskept nie, dan is het nou maar net jammer. Ja. En ek dink dit is waar daai genade inkom, dit is waar daai liefde dan nou keuse word, ook nou maar een van die clichés om te sê, dit is een werkwoord, dit is een keuse wat jy maak. Ja, en dit is ook hoekom dit so belangrijk is om my fases te verstaan. Ja. Want as ek dink, as my verwachting is, dis veronderstel om makkelijk te wees, dis nie veronderstel om so moeilik te wees nie, wat is fout met ons dat ons beklei, wat is fout met ons dat ons so koppe stamp, hierdie gaan nie werk nie, hierdie prentjie wat ek in my kop gehad het, is nie nou my realiteit nie, so ek het met die verkeerde persoon gedrang. Mm. En het is nie noodwendig die geval nie, elke huwelik gaan deur die fases van, bietjie klippe kou. Jou eerste fase, en het is nou een groot veralgemening in baie verskillende theorieën saam, maar jou eerste fase is die, in Engels sê, infatuation. Dit is die, kan nie genoeg van mekaar kry nie. Maak mekaar sy sinne klaar. Ons spandeer tyd saam en dit, ons kom eers achter hoe die oorloosie aanskuif nie. Dan beweeg ons so na die disillusionment in van my realiteit en my werklikheid en my verwachting pas nie lekker by mekaar nie. Is dit nou rarig? Is dit nou so? Is dit nou hoe dit nog altyd gaan wees? Dan beweeg ons in die eintlik 'n diep konflikfase in. En is gewoonlik daar wat meeste mense vir huweliksberading kom. Maar die konflikfase is die me versus you. Hier so ek 'n ding gedoen wil hê, hier so jy 'n ding gedoen wil hê. 'N mens maak so. En jy sit nie die skottelgoed in die wasbak nie, jy sit dit langs die wasbak. Klein, simpel goedjies, maar wat groot bekleierye veroorsaak. Miskommunikasie, ongelukkigheid, kwaad gaan slaap, hartseer, trane huil, dit is daai konflikfase. Dan beweeg mens in 'n fase in waar mens eintlik al bietjie minder konflik het, daai amper half agree to disagree, kan ons net so bietjie vrede hê, bietjie 'n emosionele disconnect, maar daar is 'n waardering, begin dan bietjie later vir mekaar se verskille. In hierdie fase aanvanklik is daar ook 'n groot fokus op beroepe en kinders, as mens beroepe en kinders het. En stadig maar seker is daai besef van, maar ek het ook foute, ek is ook nie perfek nie. Daai hele idee van liefde is 'n keuse, dit is 'n werkwoord, dit is 'n ingesteldheid. Dit gaan nie net oor my nie, ek kan gee ook, dit gaan nie net oor die ontvang nie. 'N waardering van mekaar begin bietjie ontwikkel. En dan beweeg mens in 'n fase in waar mens meer eintlik al mekaar bietjie op nuut kies en weer bietjie daaraan wil werk, bietjie meer wil invest. En so gaan mens deur al hierdie fases en daar's tye wat ons lekker gel, dit gaan net 100% en dan is daar fases wat ons disconnect. So dit is hoekom uit 'n Christen perspektief uit. Hoekom mens moet besef dat daai belofte wat jy gemaak het is een wat jy moet deursien. Nou, ek verstaan heeltemal, ek as huweliksberader sien baie verskriklike destructive, excuse vir al my Engels tussen dit, huwelike ook, waar dit rarig waar, ten koste van 'n individu is, tot so 'n mate, dat dit nie gesond is vir daai persoon om getrou te bly nie. Dit is 'n realiteit en dit is 'n werklikheid. Maar ek dink, daai hele verbruikersmentaliteit, dis baie maklik, dit klink makliker om op te gee. Maar egskeiding is net so moeilik. Ja, vir alles daar kinders betrokke is. Maar die idee van is veronderstel om te perfek te wees, as dit my nie meer pas nie, beweeg ek aan, is definitief een van daai goedjies wat beïnvloed dat ons nie deur daai moeilike konflikfase werk om mekaar dan op die ou end weer aan die ander kant te kry nie. Ja, en ek dink ook as 'n mens op daai punt kan kom, soos wat jy nou gesê het, om te besef hierdie persoon is anders as ek. En jy kan eindelijk daai persoon begin opbou vir wie hulle is, nê. Mm.
en iemand kan eindelijk blom in hulle eie persoonlikheid. Dan is het een wen-wen situasie vir albei. Verseker. En om iemand nie te maak soos die prentjie wat jy in jou kop gehad het nie. Ja. As jy amper daai genade leer. Vir mekaar, Ek denk dit is wanneer daar ook weer nuwe lewe kan kom. Verseker, as ek bietjie laat gaan van my prentjie van hoe dit veronderstel is om te wees en maar hier is hoe dit is. En ek denk ook, ons raak so gefokus op alles wat verkeerd is en alles wat nie eksie perfectie is nie, dat my realiteit begin geskep word deur my gedagtes en deur die goed wat ek raak sien, en is al die negatieve goed, al die kritiek wat ek het, jy sien, dis nou weer nie gedoen nie, jy sien nie, gebeur daar, jy sien, en wat ons eintlik al vergeet is, in daai type denkwijze, gooi ons honderde prachtige mooie eigenskappe weg. Ja, so dit is eindelijk soos een geloofsgewoonte om elke dag die positieve goed raak te sien van jou huweliksmaat. Verseker, dit is belangrijk, dit is amper een precieze gewoonte wat mens eigenlijk al een bykie moet inkom om te sê, en misschien is dit iets wat allemaal sommer vanavond al bykie kan doen, is om te gaan sê, wat in my huweliksmaat is ek voor oprecht en inniglik dankbaar. En om op daai goed te focus en dit genoeg aandag te gee en bykie uit te lig, want ons is so gefokus op dit wat nie okay is nie, dat daai goedjies eintlik al een non-event vir ons raak, maar dit is een belangrike, dit help ons om bykie half te besef, maar hierdie ding het twee kante, daar is baie mooi, daar is baie positief, wat ons baie keer miskyk, asof van klein goedjies wat nie raak is. En ek denk wat jy nou gesê het is, wanneer jy na daai slegte goed begin raak sien, en jou focus skuif so en toe, en jy is in een inperkingssituasie waar jy nie met vriende kuier of waar toe gaan en een bykie anders erger stories hoor of perspektief kry nie, nee, dan denk jy later, hierdie is die ergste. Dis die ergste wat het kan wees. Ons leven is die slegste of wat verseker, ook al. Verseker. Ek wil gauw kyk of daar nog vraag is. Ok, hierso is een vraag, wonderlik. Hoe verskil verwagtings en konflik in tweede huwelike? Dit was baie theorie rondom dit. Verwagtings en konflik. Ok, dit hang baie af van persoonlikhede, temperamente, daar is eigenlijk een verskriklike groot verskeidenheid van goedjies wat hier een rol speel, so dit is moeilik om een specifieke antwoord te gee rondom dit, maar goedjies wat een rol kan speel, is daar is baie twee huwelike wat eigenlijk of meer genade vir mekaar het. Omdat hulle besef, die eerste huwelik was so rof en dit was nie great nie. En hulle ken al die patroon. Hulle ken die patroon, hulle het al bykie daardoor gesien. Of hulle trou dalk op een ouwer ouderdom en hulle leer by allemaal om hulle. Weet jy wat, dit is maar hoe dit gaan. Ja, ja. So dit is een rolspeler. Konflik, ook John Gottman wat gesê het, daar is geen ding soos een huwelik wat konflikvry is nie. Die ouwer, tweede huwelike se konflik lyk ook bietjie anders baie keer. In die sin dat hulle het soms meer respek, omdat hulle goed geleer het. Het bietjie meer lewenservaring, bietjie meer wysheid. Kyk bietjie anders na die lewe as wat hulle het. Is bietjie meer dankbaar vir goed wat hulle nou het, as wat hulle was toe hulle jonger was. Maar daar is ook die ander kant daarvan, dat omdat ek in een huwelik was, waar sekere dinge nie vir my reg was nie, gaan ek nie weer in so'n huwelik wees nie. So nou trou ek met een persoon, en nou kom hier die geringste klein dingetjie op, wat net so'n bykie herinner aan een vorige huwelik. Ja, so'n bykie flashback. Net so'n bykie van een flashback, of een soortgelyke ervaring, en onmiddellik is ek op my... Is dit nou byvoorbeeld, sê nou maar, jy is dalk verneek in jou vorige huwelik, nou werk iemand dan net laat, met jou tweede huwelik, nou dadelijk denk jy, ok, dit is nou die selfde. Ja, so onmiddellik is ek agterdogtig, onmiddellik is ek ongelukkig, en een ding wat in een, kom ons sê, een situasie waar iemand nie deur so'n ervaring was nie, so dalk bykie van een non-event gewees het, van jy moet laat werk, is nou een bekommernis. So dit gebeur soms dat daar konflik veroorsaak word in tweede huwelike wat eintlik is as gevolg van seer wat uit vorige huwelike uitkom. So dit kan ook wees dat konflik erger is. Daarom sou ek ook voorstel dat as mens sou skei, dat jy nie dadelik weer trou nie. Ek dink daar's waarde in bietjie tyd op jou eie. Daar's waarde in bietjie deur goedjies werk, jouself dalk bietjie herontdek, bietjie verstaan wat fout gegaan het in jou huwelik, bietjie mooi gaan introspeksie hou oor wat was my
my aandeel daartoe. Wat kan ek leer uit? Wat is my ononderhandelbare goed wat ek nie weer gaan, want ons kan ononderhandelbare behoeftes hê. Wat is my non-negotiables? Wat het ek geleer uit die ervaring uit? Wat wil ek hierdie keer anders doen? Wat is die kwaliteite wat vir my belangrik is? Maar as jy nie mooi deur jou, kom ons sê traumas en jou seer en jou goedjies, as jy nie mooi gesond geword het nie, is dit dalk 'n geval waar jou volgende lewensmaat gaan betaal vir iemand anders. Maar sou jy nog steeds, as jy nou klaar getroud is, kon ruimte, as jy dit dalk nou vanaand besef, hoorie, daar's dalk 'n paar goed, dit is dalk 'n goeie rede om te sê, okay, kom ek gaan sien iemand, verseker. Werk deur dit, die ander persoon gee vir jou daai spasie. Verseker, ja. Dit kan ook goeders, dit hoef nie eers net, dit is 'n baie goeie voorbeeld, maar dit kan ook goedjies wees soos goed wat in my verlede gebeur het, in my kinderdae gebeur het, beïnvloed nou my huwelik. Of, ja. Dit hoef nie eers huwelike te wees, maar vorige verhoudings waar ek verskriklik seer gekry het, het nou veroorsaak dat ek verhoudings of huwelike in 'n sekere lig sien. Ek is oorversigtig of ek is oorkrities of en as mense tot daai besef kan kom wat 'n wonderlike ding is, want mense insig in jou eie goed is nie altyd daar nie, maar as mense tot daai besef kan kom en jy is bereid om 'n bietjie daai pad te stap, is dit 'n wonderlike geskenk wat jy jouself en jou huweliksmaat kan gee. En as 'n huweliksmaat bereid is om daai pad saam met jou te stap, nog soveel te meer, is dit 'n positiewe ding om te doen. Okay. Hallo. Ek wil sommer weet, as daar enige iemand is wat nog 'n vraag het, is julle welkom om te vra. Terwyl ons nog net so 'n minuut of twee gee vir nog vrae, wil ek sommer net so lank sê, as daar enige iemand is wat dalk vanaand hier gesit het en gedink het, okay, miskien het hierdie my nou net aangemoedig om wel kontak te maak en wel iemand te kom sien. Na die tyd sal Andries se besonderhede ook beskikbaar wees en julle is ook welkom om ons kerkkantoor te bel by NG Ladis Park en daar het ons ook vir dokter Lise Meyring wat ook huweliksberading doen. En ek wil ook sommer sê dat julle hulle oë sal oophou vir ons afkondigings. Ons het ook gereël die Alpha huwelikskursus wat ons aanbied en dit is regtig 'n kursus waar jy nie eers in die moeilikheid hoef te wees. Ja, ek wil amper sê, terwyl dit goed gaan, is dit amper juis. Ek dink julle het dit ook actually gedoen. So julle, ek weet my man bied dit ook aan. Hy sê ek moet dit bietjie bywoon. Dit was baie. As ek net bietjie getuienis daarom kan deel, wat vir my wonderlik was van daai, is dit verskriklik nie bedreigend, as dit sin maak. Want in baie sulke tipe, jou verwagting van so 'n setup is baie keer, my naam is Andrie en ons probleem is ja. En dit was glad nie dit nie. Die hele manier hoe dit saamgestel is, is baie intiem. Daar was, wat ons kerk gedoen het, is hulle het 'n tafeltjie vir elke individuele paartjie gedek. En daar was 'n video wat gekyk is en 'n boekie waardeur almal gewerk het. En dit was net jy en jou lewensmaat wat saam daardeur gewerk het met 'n lekker aandete. Daar was niemand wat vir jou gevra het waaroor jy gepraat het of wat het vir jou uitgestaan. Daar was geen deelery in 'n groep nie. So dis 'n veilige ruimte vir jou en jou lewensmaat om goedertjies bietjie deur te werk. Dit sit amper vrae op die tafel wat jy dalk wou opsit, maar jy is dalk te bang en nou is dit op die tafel en die mense praat lekker. Ek kan dit definitief aanbeveel, was 'n baie oulike kursus, ja, definitief. Okay. Is daar nog 'n goed, ek dink nie, hierso is nog vrae nie. Maar Andrie, ek wil sommer die mense ook aanmoedig, as jy dalk enige behoefte het vir verdere onderwerpe en jy kon dalk nie nou vanaand spesifiek aan 'n vraag dink nie, is jy ook welkom om my te kontak. My kontakbesonderhede is ook op die webwerf by NG Ladis Park en ons wil regtig ook in die toekoms verskillende onderwerpe aanraak. So as daar nog iets is wat op jou hart is, asseblief skryf en ons kyk wat ons kan doen. Ek wil ook sommer julle uitnooi volgende week maandag het ons ook om 7:00 op Facebook 'n webinar wat nou 'n bietjie meer spesifiek gaan oor COVID en die trauma wat ons ook in hierdie tyd beleef het. Dit wat ons nou gesê het aan die begin is dink ek ook waar vir individue klomp verliese wat mens beleef het, nê. En dit is 'n trauma wat aanhoudend daar is. Ons weet nie, ons weet nie wanneer gaan dit eindig nie. En dis baie keer klein goedjies soos 'n verlies aan werkspasie. Jy was gewoond om werk toe te gaan, koffie te drink by die werk saam met jou kollegas en nou sit jy by die huis. En al daai goeders is klein traumas wat ook op die einde weer in jou huwelik inwerk. So ek nooi julle uit, dokter Reina Groblaar wat haar doktersgraad ook in narratiewe berading gedoen het.
wat ook een maatschappelijke werker bij ons gemeente was. Zij gaan dit voor ons aanbieden en jullie is ook welkom om jullie vrouw saam te brengen. So ek hoop dat jullie volgende week bij ons zal inskakel. So Andrie, verschrikkelijk dankie. Ek dink mens kan eigenlijk nog ure oor hierdie onderwerp gesels, maar dan baie dankie en dit het al klaar, denk ek, een baie groot verskil gemaakt. Baie dankie vir die geleentheid, dit was baie lekker.